Salig is die vredemakers, want hulle sal genoem word kinders, ja, seuns van God. Matteus 5 vers 9. In die bergpredikasie, waar jy in hierdie seisoen, daar sit saam met Jesus op die berg, en hy jou perspektief wil gee, en sy hart met jou wil deel. Hierdie vrede, wat jy van 'n vredemaker moet wees, is nie 'n skietstilstand, dis nie 'n godsdienstige, oppervlakkige vrede. Dis nie 'n besluit net om mekaar ruimte te gee, omdat harte nie mekaar kan vind nie. Jy en die vrede van God, daar is 'n sekere dinamika wat nodig is vir my om te sien. Eerste fondasie rondom dit is om my meester te sien en te leer ken as die perfekte vredemaker. Jesus Christus, sy lewe, sy bloed, sy offer, sy opstanding, alles as deel van die lewe van die vredemaker. Verstaan sy definisie van vrede. Dis die tweede groot punt. Verstaan sy definisie van vrede. En kom ons kyk dan na hierdie verstaan van sy definisie. Eerstens, vrede is 'n persoon in die drie eenheid. Jesus Christus, die prins van vrede, die vredevors. Tweedens, vrede is 'n autoriteit, 'n gesag wat in jou saamwerk, wat in jou werk saamwerk met jou statuur van geloof, dat jy nie geskud kan word, dat jy vas kan staan, want daar's 'n geloof, 'n onwrikbare geloof wat in jou werk deur die woord van God. En dit is waar vrede kan heers en al die stryd en die oorloë nie hier in jou hart en jou gemoed hoef te wees nie. Nommer 3, vrede as vrug, as die bewys van die Heilige Gees se werk in jou. Ons sien dit mos in Galasiërs 5:22, die vrug van die Gees. Punt 4, vrede as 'n ekspressie van 'n gerestoreerde verhouding deur Jesus Christus met God en met mense. 5, vrede as 'n geeservaring wat deur die Heilige Gees geskep word in my, ten spyte van my siels emosies. Punt nommer 6, vrede as 'n toestand wat nie beïnvloed word deur redenasies of vrae in die hart, die antwoorde daarvan wat ek net moet kry van 'n klomp vrae in my hart. Nee, dis 'n vrede wat my verstand te bowe gaan. Dit vind ons ook in Amos in Filippense 4, Filippense 4 vers 7, die eerste gedeelte. Punt 7, vrede as 'n beskerming vir jou hart, as 'n beskerming vir jou verstand, Filippense 4 vers 7. Ek wil jou toch uitdag ook met al hierdie punte om te gaan kyk in die woord, gaan delf, gaan ontdek, al hierdie beginsels, jy sal sien met hoeveel skrifte, hoe God hierdie beginsels vir jou uitsildig. Punt nommer 8, vrede as 'n lewende, veilige omgewing, wat deel is van ons ewige woning, dis die nuwe Jerusalem, want die woord Jerusalem beteken die woonplek van vrede. Punt 9, vrede as 'n resultaat van effektiewe gebed. So wil God dit ook vir jou gee. Punt 10, vrede as die satisfaksie in goddelike rus, dat jy met satisfaksie vervulling, 'n goddelike rus kan beleef. Dit is deel van God se vrede. Nommer 11, 'n dryfkrag. Vrede as 'n dryfkrag teen stres, angstigheid, teen vrees, sodat goddelike vervulling en geluk gevestig kan word in jou lewe. Nommer 12, vrede as 'n ewige koninkrykskwaliteit. Skrif praat van die koninkryk van God bestaan uit geregtigheid, vrede en blydskap in die Heilige Gees. So met al hierdie dinge, as ons dan sien ons meester as die perfekte vredemaker, as ons punt 2 verstaan sy definisie van vrede en hoe hy die dinge sien rondom vrede, dan punt 3, maak vrede dan met God. Maak vrede met jouself, in jouself, en so ook met mense. Punt 4, word deur jou lewensstyl 'n vredemaker met 'n bediening van versoening volgens 2 Korintiërs 5. Punt 5,
Ja, die Seun van God bring versoening deur die bloed van die kruis. Prinses, ons word dan seuns van God wanneer ons agenda in lyn kom met God se agenda. Punt 7, seuns staan met statuur in die lewende boodskap, in die mandaat, in die bediening van versoening. Dit is 'n verhoudingsvrede. Hierdie versoening is 'n verhouding waar daar 'n goddelike vrede is. Daar is 'n vrede wat leef in daai verhouding. My broer, my sis, ontvang dan, glo en wandel in hierdie beginsels wat gegee word deur jou meester op die berg, wat saam met jou sit, en jy sal 'n vredemaker wees, jy sal 'n ambassadeur van Christus wees, jy sal 'n ambassadeur van versoening wees, en dit maak van jou 'n volwasse kind van God. En dit is 'n seun van God. Seun van God is 'n volwasse kind van God. Ontdek dan, kyk, ondersoek die skrifte aangaande al hierdie punte en mag die waarheid van vrede jou vrymaak en mag dit jou neem na 'n nuwe vlak, 'n nuwe dimensie met jou meester. Geseënde dag.